'Tis wonderlijke tijd, die beste tijd om te leven. Vandaag is ons nou die dag van die Here, soos wat Paulus voor ons leert in 2 Korintiërs 6, daarbij vers 1 en 2. En wat kan nou beter wees, als om met die Here se goeie nuus, sy woord, sy euangelion bezig te wees. En vooral in die volgende paar weke met een reis deur grepe uit die groot boek Handelinge, die boek van reise, van apostels, die boek van die Heilige Gees. Ek gaan vir jou so'n stukkie lees wat ek geskryf het oor Handelinge, iewers in so'n oud dikke boek, daar het jy hom ook, wat ek ergens gedoen het oor ontsluit die Bybel en ontsluit die Nieuwe Testament. Maak nou nie saak nie, maar ek wil graag begin met die volgende. Waar sal jy binnen die bestek van 80 bladsye so'n groot verskeidenheid opwindende gebeure raakloop? Verhore, opstande, vervolgings, ontsnappings, reise, sinkende skepe, wonderbaarlike reddings, boonop teen die asemrowende agtergrond van die antieke wêreld, Jerusalem, Antiochië, Filippi, Korinthe, Athene, Efese, Rome. En dan met die ongekende decor en grafiese tonele daarby, tempels, howe, tronke, woestyne, skepe, barakke, theaters. Het enige opera ooit sulke verskeidenheid? 'N asemrowende reeks tonele, aksies en toesprake, snel gedurig voor die oog van die geskiedkundige en van die moderne leser verby. En elkeen sien uit die hand van die Here wat hierdie grootse beweging in aansien geroep het en gelei het ter wille van die redding van die mensdom. Dit is min of meer my weergawe van die bekende teoloog Goodspeed, wat hy reeds in 1923 oor die boek Handelinge geskryf het. Die enkele grootste geskrif in die Nuwe Testament, Handelinge. En ons het die voorreg om by Handelinge stil te staan. Maar soos wat ek altyd vir mense sê, en mag ek dit nou ook sê, ek het so 'n spreekwoord, disappoint them early. Stel hulle vroeg te leer. Nou hier kom het. Ek en jy gaan net aan die oppervlakte van Handelinge krap. Ek gaan jou nie diep genoeg deur Handelinge kan neem nie. Stefan gaan jou teleerstel. Want Stefan kan net wys na die skatte. Maar dit is die groot Here van hemel en aarde wat hierdie skatte vir ons moet ontsluit. En kom ons vra hom in gebed om dit te doen. Ag Here, dankie dat ons saam kan reis uit die woord uit, hierdie kostbare, kostelike woord van U. Maak dit vir ons 'n woord van lewe, van hoop, van nuwe ontdekkingstogte in U skatkamers, in Jesus se naam. Amen. So, ons is by Handelinge. Maar soos altyd, ek is 'n ou en ek dalk jy ook, wat soos die Engelse sê, 'n big picture moet sien. Ek kan net details sien as ek die groter prentjie sien. Ek hou daarvan om dit altyd te vergelyk met wanneer mense in 'n vliegtuig vlieg. As jy daar op baie duisende meters hoog in die lug is, dan sien jy 'n breë wye landskap. En as jy laag inkom vir die landing, dan sien jy die detail. En 'n mens het beide nodig. En vandag gaan ek so bietjie saam met jou spandeer om so bietjie die breë landskap van Handelinge te ontdek, met name die landskap van Lukas Handelinge. Ja, want die skrywer Lukas is die grootste enkele skrywer in die Nuwe Testament. Kan jy dit glo? As jy Lukas en Handelinge by mekaar sit, en jy sit al Paulus se briewe by mekaar, is Lukas Handelinge in volume groter as al Paulus se briewe. In persentasies uitgedruk, Lukas Handelinge maak 28% van die Nuwe Testament uit en Paulus se briewe so 24%. So Lukas is so kort kop voor die apostel wat betref die grootste skrywer van die Nuwe Testament. Dit is nogal belangrik, né? Ons is dus nou by die grootste skrywer. Die tweede belangrike ding wat ek graag wil deel, sommige net so om ons so bietjie te oriënteer rondom Lukas en Handelinge,
Tweede belangrike, dit is een geheelwerk. Lukas handelinge is bedoel as een groot werk in twee volumes. Deel 1 en deel 2. Ai, en ek is altyd 'n bietjie spyt dat toe die ouens die kanon saamgestel het daar in die vroeë kerk, dat hulle Johannes tussen Lukas en Handelinge ingesit het. Nee, die kanon samenstelling is mos daarom nou nie uit die hemel uitgegee nie. Mense het daai boeke bymekaar gesit, bedoel ek. Ek praat nou van die volgorde van die boeke. God het dit geïnspireer, maar hoe dit in ons Bybel beland het, die volgorde, is 'n saaklike samenstelling. Die evangelies, dan Handelinge, dan Paulus se groot briewe, sy ander briewe, tronk persoonlike briewe en dan die algemene briewe en dan Openbaring. Maar ek dink as daai ouens mooi gedink het, dan sou hulle dit gedoen het soos volg: Markus, Matteus, Johannes en dan Lukas Handelinge. Want dit is eintlik jammer dat ons lees onderbreek word deur Johannes. Want Lukas het regtig, egtig, eerlik Janie Scopella bedoel, dat jy, as jy klaar is met Lukas 24, by Handelinge 1 begin. Beide is opgedra aan dieselfde leser, Theophilus. Ja, en terwyl ek daar is, en ek gaan nou ietsie oor Lukas sê, Theophilus, dis 'n interessante naam. Baie slim ouens het al gewonder of Theophilus dalk 'n soort van 'n breë simboliese naam is vir al die lesers, dat dit nie 'n spesifieke historiese persoon is nie, maar dat die beoogde, die veronderstelde, die geïdealiseerde leser van Lukas en Handelinge hulle self as Theophilus moet beskou. Want Theophilus beteken geliefde van God, min of meer. Iemand wat deur God liefgehê is. Maar ons weet tog dit was sy eie naam. Nou, wie is hierdie Theophilus? Ai, ons weet nie. Ons is nie seker nie. Ons het nie verdere historiese data oor hom nie. Maar ons kan ietsie vermoed, want Lukas spreek hom op 'n baie spesifieke manier aan. In die Grieks noem hy hom Kratistei. Ons vertaal dit in Afrikaans. Ek dink die ou vertaling het vertaal hooggeagte, edelagbare, eminensie. So iets, so dis 'n baie spesifieke aanspreekvorm wat vir nou grand mense gebruik is. Die hooggeplaaste ouens in die Romeinse Ryk, die goewerneurs, die hooggeplaaste adellikes, ekwivalent van die burgemeesters van ons dag. Die ouens wat regtig baie belangrik was in die samelewing. Hulle is aangespreek as Kratiste Theophilei, hoog geëdele, hoog geagte Theophilus. Nou Lukas 1 se eerste 4 verse wat ook 'n inleiding is tot albei boeke, vertel dat Lukas dit goed gedink het om dit wat hier onder ons gebeur het, bedoelende die gebeure rondom ons Here Jesus, om dit noukeurig stap vir stap na te gaan. En Lukas sê, party ons het dit al gedoen, en hy verwys sekerlik na die Markus Evangelie, maar hy homself het ook toe besluit om stap vir stap alles na te gaan, en om dit dan vir Theophilus te gee, sodat hy seker kan wees dat die dinge waarin hy onderrig is, die reine volle waarheid is. So Lukas gee vir ons 'n aanduiding hoekom hy vir Theophilus skryf. So Theophilus wil ons aflei is 'n Christen, 'n baie belangrike Romein wat die Here gevind het, wat van Jesus gehoor het. En nou kom Lukas en hy onderrig hom verder in die volle breër wyer waarheid. So, dit lyk vir ons dis asof Lukas vir 'n bekeerde Christen skrywe, dat hierdie bekeerde Christen al so wyle 'n Christen is, en dat Lukas besig is om hom dieper te onderrig. En dieselfde gebeur verder in die boek Handelinge. Handelinge 1 begin weer by Theophilus. Ons vermoed ook natuurlik dat Theophilus best moontlik die weldoener was wat aan Lukas die geld voorgeskiet het om 'n boek te skryf. Want dit was eindeloos duur om 'n boek te skryf op perkament of op papirus was amper onbetaalbaar. En jy moes 'n weldoener, 'n benefactor gehad het wat dit geborg het. En dit kan wees dat hierdie vooraanstaande man was uit die aard van die saak vernaam
en hy het ook dalk die geldjies daarvoor gegee. Maak nie saak nie. Hy is 'n Christen, hy word onderrig in die groter detail. So hoe, hier leer ek sommer gou wel die eerste belangrike geestelike les, want ons gaan nou in hierdie paar weke wat jy en ek saam reis, gaan ons 'n klompie dinge leer, maar vooral om die Here se voetafdrukke, sy voetspore, sy vingerafdrukke in die lewe van die vroegste kerk te sien, sodat jy en ek dit kan naboots. En nou leer ek al klaar sommer 'n groot les wat my hart laat klop. Weet jy hoe groei jy geestelik? Theophilus gaan lees die Bybel, neem eet en groei. Weet jy hoe groei jy in jou verhouding met die Here? O, jy absorbeer die woord. Jy leef uit die woord. Mooi, né? Van groei gepraat. Geestelike groei is die groot uitdaging. Hoe groei 'n mens geestelik? Ek het nou die sleutel gegee. Maar ek wil jy net, kom ons nie van self groei nie. Soos ek altyd sê, toe my kinders klein was, het pa al in een geroep en gesê, kom staan nou hier teen die muur, dan maak ek hy streepie wat mens mos maar trek so met jou kinders, elke jaar of so. Party mense doen dit. En ek kom agter die van 'n Merwe hier langs aan. Hulle kinders het 2 cm meer as julle gegroei. En laat dan nou volgende jaar dieselfde gebeur, dan is daar moeilikheid in hierdie huis. Julle sorg dat julle volgende jaar onder die van 'n Merwe hier langs aan uitgroei. Ander mense sal sê, joi, snaakse bure wat jy het. Nee, ons kan nie onsself dwing om te groei nie. Maar, hier is die geheim. 1 Petrus 2. Petrus sê, hy het iets geleer oor geestelike groei. Hy sê, soos pasgebore babietjie smag na melk, so moet jy smag na die suiwer melk. En dan bedoel hy, sonder dat hy in die Grieks sê, die Here se woord. So ek kan nie groei nie, maar ek weet waar is die wingerd. En ek weet wie werk in die wingerd, ek praat nou van Lukas 13 vers 6 tot 9 se wingerd, Jesus. En daar waar Jesus is, reën dit seën, en is hemelse bemesting, en is die Heilige Gees aan die werk. Ek sê mos aldag, en kan ek dit weer sê, enigste boek waarvan ek weet, waarvan die outeur altyd, as jy dit lees, aanwesig is. Enigste boek waarvan die outeur altyd aanwesig is. So nou, die Theophilus, hoe groei 'n mens? Eet die woord, en lees en groei. Jy wat saam met my reis, hoe groei jy geestelik in hierdie tyd van corona? Hier is die woord, neem, eet, verteer dit en groei. Wees in die wingerd, dis wat ons mee besig is. En ons sê vir mekaar, en ek hoop het hou die lyn, ek probeer het so onthou self, Lukas, Handelinge, grootste bydra in die Nuwe Testament. 2. Dat hierdie boek, Lukas Handelinge, is aan Theophilus opgedra, regte persoon, die heel eerste leser, Christen, en Lukas onderrig om in Jesus se verhaal en in Handelinge se verhaal, sodat hy geestelik kan groei. Nou, ek sê dit is een groot werk. Kom ek wys gou 'n bietjie hoe dit loop. Lukas, die evangelie het 24 hoofstukke, Handelinge het 28 hoofstukke. Lukas het die tyd ingedeel in 3 tydperke. En dit oorspan en Lukas die evangelie. So as ek nou praat van Lukas, dan sal jy onthou ek bedoel die evangelie van nou af. En ek sal verwys na Handelinge. Lukas vertel vir ons van die tyd van Israel. En dan in die sentrum, die middel van die tyd, soos wat een Duitser sê, die Mitte der Zeit, die middel van die tyd, Jesus. En dan het ons in Handelinge die tyd van die Heilige Gees. So ons het die tyd van Israel, dit eindig by Johannes die Doper, hy is die laaste van die profete van Israel. Volgens Lukas 16 vers 16. Kom die tyd van Israel, en as jy ietsie hoor, ek bly onder vliegtuig, moenie skrik, is net 'n vliegtuig wat hier oor my vlieg. Hier waar ons bly vlieg daarom so nou en dan nog vliegtuie. Maar Lukas vertel die tyd van Israel, die tyd van Israel wat van Adam afstrek, ek sal nou iets daaroor sê, kom tot 'n einde, die laaste groot profeet van Israel is Johannes die Doper. Jy kan dit gaan lees in Lukas 16, 16. Lukas homself vertel vir ons wanneer Johannes die Doper optree, Lukas hoofstuk 3,
dan sê Johannes ook, daar is Jesus. En hy berei die pad voor per Jesaja se profesie. Dan het ons die Lukas evangelie, die middel van die tyd, Christus. Christus wat as die ware profeet van God, die seun van God, vir Israel kom. En dan sien ons hoe sy verhaal afspeel, en dan sien ons hoe hy hemel toe gaan, Lukas 24, Handelinge 1, en dan word die Heilige Gees uitgestort, en dat was die 28 hoofstukke, die handelinge van die Heilige Gees. Ja, ons het het verkeerd genoem, die handelinge van die apostels, nee, dis nie dit nie. Daar is eindelijk maar technisch net bykie van Petrus en van Paulus, maar is die handelinge van die Heilige Gees, deur sy aardse kerk. Fokus is nie op die apostels nie, die fokus is op Israel, dan Christus in die evangelie, en Christus en die Gees, wat die opgestane Christus, saam met wie die kerk die wereld ingaan. Goed, so, nog een stukkie van ons legkaart. Ons weet nou al so bykie van die hoofvilles, ons het nou al so prentjie. O ja, en nou, daarom iets hier oor Lukas, die skrywer. Die skrywer. Goed, eerste. Hy is nie 'n apostel nie, hy was nie een van die 12 disippels van Jesus nie. Tweedens, ons kom een paar dinge achter oor die skrywer. Ons kom achter as ons in die inleiding van Lukas lees en in die inleiding van Handelinge 1, dat hy sê, ek het voorgeneem om aan u te skryf, nou bedoelende aan Theophilus, so ons hoor, dis 'n duidelike individu. En dan in Handelinge 16, Handelinge 20, Handelinge 21 en Handelinge 28, hoor ons, terwyl Paulus met sy sendingreise besig is, en dan vertel Lukas dit in die derde persoon, die skrywer Lukas, vertel het in die derde persoon, Paulus het dit gedoen, dat gedoen, so aan, en die volgomlik slaan hy oor na ons. Daar as Paulus in Filippi op die tweede sendingreis is, dan, as hy vertrek, dan word ons even skielik van ons. Of in Handelinge 20, as Paulus op pad is, nadat hy met die ouderlinge daar by Milete gepraat het, en op pad is Jerusalem toe, dan word ons van ons. Weer in Handelinge 21, as hy daar in Caesarea Maritima is, by Filippus, en so, nou hoor ons van ons, en ook op die skip, na Rome toe, Handelinge 27, paar jaar later, hoor ons weer van ons, op die moeilike skipreis, waarby ons nog sal staan, een van die weke, is Paulus saam met ons, so, even skielik is die skrywer, een ooggetuie. So ek hoor van ek, Lukas 1, Handelinge 1, ek hoor van ons, Handelinge 16, Handelinge 20, Handelinge 21, Handelinge 27. Nou, daar is die theorie dat wanneer daar skeepvaarte was, mense altyd oorgeslaan het na ons toe, maar ek gaan nou nie daartoe gaan nie. Ons wil aflei, die skrywer is 'n ooggetuie van sekere van Paulus se sendingreise, veral van die tweede, en na afloop van die derde sendingreis, Paulus' gevangenskapreis na Rome. So, ons het al so klein bykie, want ons is vandag met speerwerk bezig. Lekker, soos Indiana Jones. Onthou jy, as hy Indiana Jones mos op 'n plek aangekom het, hy het mos altyd so in een of ander skag afgeval, of in 'n donker plek beland, en dan maak as ek 'n creepy crawly goeikies hier by sy voete, of slange of wat, maar begin nou Indiana Jones so voel. Hy begin so een legkaart bou. Nou ons is besig met een legkaart van Lukas Handelinge, so dat ons die hoë 30.000 voet, 10.000 meter beeld kan kry, so dat ons later lekker makkelijk in Handelinge kan vlieg, as ons in detail werk. Hoop het maak sin. Goed, so ons weet al bykie, Lukas het 24 hoofstukke, Handelinge 28, Lukas is die grootste skrywer van die Nuwe Testament, 28% van die Nuwe Testament geskryf, soos die 28 hoofstukke van Handelinge. Dis een geheelwerk, aan dieselfde leser opgedra, beide geskryf deur Lukas. Ons hoor, dit is een metgesel van Paulus, ten minste op die tweede sendingreis, derde en post-sendingreise. Nou, as ons na Paulus' briewe toe blaai. En dis ek die enkele mees aangehaalde stukkie oor Lukas' identiteit. Kolossense hoofstuk 4.
Daar is Efesiërs, Filippense, ek lang net daarby Kolossense 4 uitkom, maak Paulus die baie, baie interessante opmerking, en ek vermoed jy ken het ook, waar hy na Lukas verwys as, in ons taal gesê, een dokter. Hy praat van Lukas, wat daar by hom is, in daar in die tronk. En dan hoor ons hoe Lukas dan nou vir Paulus, ach, hoe hy daar vir allemaal groet, en dan hoor ons dis met ander woorde van, dis in vers 14, vers 10, Lukas die geliefde dokter, soos ons dit vertaal, Iatros noem Paulus om, en hy noem om Iatros Agapetos, een geliefde dokter, saam met Demas, groet die gemeente. Nou, ek dink nie ons moet dink aan een dokter soos vandag nie. Dokters na die tyd het nie spreekkamers gehad en so lang by een of haar plek geleer nie. Hulle het wel gestudeer, na was plekke van geleerdheid. Maar mens moet meer dink aan meer algemene gemeenskapsdokters wat natuurlijke middele gebruik het en bykie geweet het van medies. Maar ja, hy het tenminste bepaalde soort kennis gehad wat geneesende medisyne kon deel met mense ensovoorts. Goed, toch my opvallend, saam met wie Paulus allemaal hier is, die eerste keer as ons die naam hoor van Lukas. Ja, en terloops, die opskrif van die evangelie en die opskrif van Handelinge, want die verwysing na Lukas, die kom eintlik eers uit die tweede eeuw. Bo kan die evangelie het Lukas nie geskryf, die evangelie van Lukas nie. Dit was die ou kerkvader Irenaeus, daar in die tweede eeuw, wat gesê het, Lukas het geskryf. En die kanon van Muratori, die eerste versameling van kanoniese boeke, hier by 200 na Christus, wat gesê het, Lukas is die skryver. Want hulle het geonthou die vroeë kerk het gesê. Goed, nou weet ons, Lukas skryf beide boeke, aan die Theophilus, ons kry die ons uitsprake in Handelinge 16, nou kry ons een verwysing in Paulus' briewe na Lukas, as een geliefde dokter. Sjoe, en ek lees om as Paulus daar in die tronk is, terwyl hy die Kolossense brief skryf, en dis nie nou ons gesprek nie, maar ons weet nie so mooi waar is Paulus in die tronk hierdie tyd nie, dit kan of verskoning in Rome wees, of het kan in Efese wees, of het kan in Caesarea Maritima wees, maar ons weet nie, dis een van die drie plekke, maar dan stuur hy saam met al sy helpers groete. Jo, maar hierdie is vir jou een wies wie in die tronk hoor. Kyk, in ons dag, dan verwag jy nie die top geestelike leiers in die hele wereld sit in die selle tronk nie. Jy kry hulle by die selle konferentie, al die groot name in Amerika praat by die konferentie, of hulle praat by die groot kerkelike samenkomste. Maar die vroeë kerk, dit gryp my in die hart, is Paulus' droomspan saam met hom in die tronk. Hy sê, Aristarchus en Marcus stuur groete. Marcus, die neefie van Barnabas. So, hoor nou, dis lewensbelangrik. So, Aristarchus, hy die briefwaarskynning aflewer. Barnabas is die neefie van Barnabas. Marcus is daar. En dan hoor ek ook Epafras vers 12, wat een van julle self is, wat uit Kolos uitkom. Die gemeenteleier daar. En dan ook Lukas en Demas. Ja, hier is Paulus se droomspan. Maar nou raak ons prentjie nog 'n bietjie voller. Paulus is die tweede grootste skrywer van die Nuwe Testament. Maar hoor, wie is nou by Paulus? En Marcus en Lukas. En dan hoor ek ook in Filemon vers 24 en in Paulus se heel laaste brief, 2 Timoteus 4 vers 11, hoor ek weer een keer, ek net gaan gesoen toe blaai, as Paulus letterlik kort voor sy dood is, en hy is in Rome, en sy lewe hang in 'n draaikie, dan sê Paulus, dan skryf hy vir die gemeente, hy skryf, kom ek lees sommer, hy skryf, en dan sê hy vir Timoteus, doen jou best om gauw na my toe te kom. Hoor nou, dis sy laaste woorde omtrent. Vir Demas, wat ons van gelees het in Kolossense, dis een hartseer woord.
Hy het verlief geraak op hierdie wêreld en hy het my in die steek gelaat en na Thessalonika toe gegaan. En Crescens is na Galasië toe en Titus na Dalmasië toe. Lukas alleen is hier by my. Kry vir Markus en bring hom saam, want hy sal vir my baie nuttig wees. Sjoe. Paulus is aan die einde van sy lewe. Sy lewe hang in 'n draadjie uit. In 2 Timoteus 4 net 'n paar verse vroeër gesê, sy lewe is op die punt om uitgegiet te word soos 'n drankoffer. Hy gaan sterf. En hy moet die aflosstokkie aangee. Petrus is ook op die punt om te sterf in Jerusalem. En ek lees genadiglik in 1 Petrus 5 vers wat sy 12:13 dat Markus ook daar by hom is. So Petrus is nou in Rome. Ons het die Kolossense brief gelees toe hy in die tronk was, 'n paar jaar vroeër, waarskynlik dink ek in Efese, maar hoe dit ook al sy. Nou sy in Rome. En weer 'n keer is Lukas by hom. So Lukas was, as ons aanvaar, die Kolossense brief ontstaan hier rondom die 60 na Christus. En Paulus voor sy dood, hy sterf waarskynlik in die jaar 64 onder keizer Nero, wanneer keizer Nero Rome afbrand en die skuld op die Christene sit en dan Petrus en Paulus in daai tyd daar in die stad is en sterf, moet Paulus die aflosstokkie aangee en vir wie beter as vir Markus en vir Lukas. En nou leen ek my ore uit en ek hoor Markus is nog by Petrus, so wat hoor hy by Petrus? Die evangelie, die verhaal van Jesus eerstaans. En waar kry hy taal, hy en Lukas? By Paulus. Want interessant genoeg, vriende, is het nie die woord evangelie, euangelion, wat ons gebruik die evangelie van. Daai opskrifte is ook bygevoeg in die, daai opskrifie, soos ek sê, Lukas begin by Lukas 1 vers 1, maar daai opskrif, die evangelie van Lukas, dit het nie by die boek saamgekom nie, dit was nie deel van die kanon nie, die boek begin net by vers 1. Maar die woord evangelie kom net by Markus voor. Hy begin sommer sy boek, die evangelie aangaande Jesus Christus. Euangelion. Nou waar het Markus daai woord gekry? By Paulus. Ek bly jy vra. Paulus gebruik het meer as 60 keer. En waar het Markus sy verhaal inhoud gekry? By Petrus. En wie is vriende met mekaar? Markus en Lukas. So, hulle kan met die twee groot apostels gementor word. En kort voor sy dood het al Paulus se helpers gedros. Paulus het ook toe nie afgetree in 'n geestelike rustige ouetehuis en die synode se hoof geword of 'n aftree plek met 'n goeie pakket vir geestelike leiers wat hard gewerk het afgetree nie. Hy's in die tronk. Dis sy aftree pakket. Hy gaan sterf. Hy's alleen. Maar as Markus en Lukas daar is, gaan hy vir hulle die aflosstokkie gee. Want hoe groei 'n mens geestelik as Markus en Lukas weer vir ons die woord gee? So hoe verander mens die wêreld? Martin Luther het gesê, vat jou potlood en skryf, as jy die wêreld wil verander. Ons dink altyd, jy moet met mense iets doen. Weet jy hoe verander God die wêreld? Bring twee mense na my toe en laat hulle Jesus se verhaal vertel. En die Heilige Gees sal dit vat na plekke toe wat jy nie kan glo nie. En dit daar terwyl dit erger is as corona. Terwyl die kerk se twee topleiers op die punt is om vermoord te word, Petrus en Paulus. Terwyl het lyk of aan niemand is om die aflosstokkie te vat nie. Timoteus, kom jy na my toe. En Lukas is hier en Markus is hier. Hulle word die nuwe leiers. God is nie skaakmat nie. Die kerk kan miskien in die moeilikheid wees, soos Eugene Peterson sê, maar God se koninkryk is nooit in die moeilikheid nie. O, jy het nie gehoor nie. Die kerk, 'n plaaslike gemeente, kan dalk miskien te min geld hê en meer mense hê nie. Maar God se koninkryk is nooit in die moeilikheid nie. Sit Paulus in 'n tronk en dan vertel hy die evangelie. Sit Paulus in 'n tronk, dan bring hy vir Markus en Lukas en vir Aristargos. En as Demas loop, ergens sal ons hom dalk weer inloop. Maar jy gaan die evangelie nie in ketting sit nie. Nee. Die evangelie is nooit in kettings nie. Corona wen nie. Kerk is nie toe nie. Iemand sê nou dag vir my, hulle gemeente is nog toe. Ek sê nee, ek kan sien lyk vir my hulle geestelike lewens is bietjie af. Ek sê maar dis omdat julle dink die kerk is 'n gebou op 'n Sondag. Ek dank die Here by ons eie kerk dat ons groei het soos ek nog nooit gesien het nie. Iemand sê nou dag vir my, dit gaan swaar. Ek sê vergewe my.
vergewe my dat ek dit moet sê, dit gaan asemrowend, ek het nog nooit in my lewe het dit met my so goed gegaan nie. Hy sê vir my, ja maar ons is nie allemaal so bevoorreg soos jy nie. Ek sê, o nee, jy verstaan my heeltemal verkeerd. Ek het kontrakte verloor, inkomste verloor, maar ek is in die wêreld waar ek amazing grace elke dag sien. Ek sien massas mense tot bekering kom. Ek sien geestelike groei soos ek nog nooit gesien het. Hy sê, o, so jy is nou 'n digitale megakerk. Sê ek, weet jy, my liewe vriend, as Stefan, op hierdie ouderdom in my lewe waar ek nou is, my lewe moet opmeet in hoeveel mense suksesvol is, of hoeveel mense by my e-kerk betrokke is, dan is Stefan 'n slegte advertensie van karaktergroei in die Here. Maar, as ek op hierdie stadium in my lewe saam met almal moet kla en kekkel en kloek oor hoe sleg dit gaan en hoe swaar dit gaan, en 'n ere doktersgraad in Eskom en in die regering se korrupsie en in wie weet wat se moeilikheid alles moet hê, en saam met elke bitter geveg oor wie se lewensmaak saak en wat sê die kerk oor dit en dat moet hê, as dit my energie moet vat, dan is ek in groot moeilikheid. Want ek sien die hemele oop, want ek het by Paulus geleer, al is jy in 'n tronk die evangelie is nie, al is jy die laaste oor, as nog altyd 'n Markus of 'n Lukas. So, ons het nog so, ek gaan nog so 5 minute, dan gaan ons nou 'n bietjie breek, ek en jy vir ons eerste koffie breek. Maar ons sê dus vir mekaar, die Lukas Handelinge boek, groot werk, die grootste bydrae in die Nuwe Testament, geskryf van Theophilus, 'n vername Romeinse amptenaar wat die Here gevind het. Hier is sy groeiprogram, gaan sit, lees, bestudeer die woord en jy sal groei, punt, altyd. En wie is Lukas? Medewerker van Paulus, 'n medikus, saam op die eerste reis, tweede, op die tweede sendingreis, derde sendingreis, daarna, en by Paulus toegerus, met die moed, by Markus hulle die inhoud van die evangelie gekry, en nou is Lukas perfek gepositioneer om die evangelie te vertel. En ons sê vir mekaar, die evangelie is die tyd van Israel, en dan het ons die tyd van Christus, dan loop het oor na die tyd van die kerk onder die Heilige Gees se werk. So, ek wil waag om so een tree vorentoe te gaan. Net so een tree, so te begin. Net so vinnig. Lukas, die evangelie, het so 'n paar bewegings. Net om so vinnig die Lukas evangelie te verstaan. Jy sal onthou die eerste 2 hoofstukke van Lukas het hierdie uitgebreide geboorteverhale. Simeon, Anna, Sagaria in die tempel, Elisabeth, Maria, hulle loflied, die engel wat die geboorte aangekondig het, wat ook die goeie nuus bring vir Sagaria, dat sy vrou gaan swanger raak. Ons het die geboorte van ons Here Jesus, ons het die kind in die tempel, Simeon en Anna, en dan, dit is in die eerste 2 hoofstukke, uitgebreide, die langste geboorteverhale, langer as Matteus sinne. En dan het ons in Lukas 3, Johannes die Doper, wat op die toneel kom, die voorbereiding vir Jesus se optrede, tot so 'n paar verse in hoofstuk 4 in van Lukas 4. En dan het ons Jesus se optrede in Lukas 4, tot so daar by hoofstuk 9 vers 51 in Galilea. Nou sien ons hoe Jesus se manifest lyk. Tyd van Israel is nou verby, die Doper het hom gedoop, dis die tyd dat die Seun van God op die toneel is. En wat doen hy? Lukas 4, as hy in Nazareth is, maak hy sy manifest bekend. Sy program van aksie, sy intensies. Hier is die plan, die bloudruk, hoe God die wêreld gaan verander. En hoe gaan dit gebeur? Ek gebruik Jesus Jesaja. Ek gaan vrylating vir die armes roep. Ek gaan die blindes laat sien. Ek gaan die genadejaar van die Here laat aanbreek. Levitikus 25 echo, die ou Israëlse taal van die jubeljaar, die jaar wat alles tot rus kom. Jesus gaan dit laat gebeur. Jesus bring die nuwe jubeljaar van die Here. En dan speel dit uit in Galilea. En dan begin Jesus van Lukas 9 vers 51 tot 19 vers 27 met 'n lang reis Jerusalem toe. Want ons gaan sien na koffiebreek hoe groot rol Jerusalem speel. En nou is Jesus op pad met 'n lang reis. Ag, dis aangrypend van Jesus se grootste gelykenisse
vind dan op hierdie reis plaas. Jy ken Lukas 10, die Samaritaan, vers 25 tot 37. Jy ken Lukas 15, die trilogie, die verlore skaap, verlore muntstuk, verlore seun. Jy ken Lukas 16, die Lazarus gelykenis. Jy ken Lukas 18 vers 1 tot 8, die onregverdige regter en die ou vroukie wat klop by sy deur. Jy ken Lukas 18 vers 9 tot 14, die tollenaar en die fariseer ensovoorts. So Jesus is op reis Jerusalem toe, tot by 19 is het 27, en dan van hoofstuk 19 vers 28, tot aan die einde, wat sit 24 dae in die vers 50, ek dink vers 58 rond, het jy Jesus se optrede in Jerusalem, sy sterwe en sy reuse opstanding uit die dood. So Lukas wil vir ons sê, Israëlse tyd het tot einde gekom. Die doper is die laaste van die superprofete. Christus is die profeet, as jy hoor, uit die hemel. Die profeet, nie 'n profeet nie, die profeet, die ware stem van God, wat aan Israël gegee word, om finaal vir Israël tot bekering te roep. En dan sien ons hoe die profeet Jesus, die ware profeet van God, reis, die Messias, tot in Jerusalem. Dit loop nie goed af nie, hy word daar gekruisig, doodgemaak, God dank, Lukas 24, nee, vers 1 tot 12, staan hy die dood het op, loop saam met die Emmausgangers, Lukas 24, vers 13 tot 35, eet saam met hulle, hulle hardloop terug Jerusalem toe, daar het Jesus al reeds aan sy disciples verskyn, saam met hulle geëet, en dan vat Jesus sy disciples na die Olyfberg, en daar vaar hy hemel toe, en sy disciples gaan met vreugde terug Jerusalem toe. Ja, vreugde omraam die Lukas evangelie. Dit begin met vreugde, Lukas 1, wanneer Simeon, Zacharia en Elisabeth hoor, wanneer Maria hoor, van die kind wat gebore word, dan jubel hulle. O, ons het 'n magnificat, 'n loflied van Maria. Sy jubel dat die Here haar gesien het, Lukas 1. Lukas 24, die disciples jubel as hulle van die Olyfberg af terugstap. Hulle is vol vreugde. Dis die raam rondom die evangelie, blydskap. Matteus het ook 'n raam, onthou jy, Matteus 1, noem die kind, Immanuel, sê die engel. Lukas 28, Matteus 28, vers 20 sluit af, en ek is by julle, al die dae, tot die einde, Immanuel. So die Immanuel motief, omraam nou weer die Lukas evangelie, die Matteus evangelie, en die vreugde motief span rondom hierdie mooie evangelie van Lukas. So, 'n mondvol, né? Ons het omtrent nou soos 'n geestelike Indiana Jones gevoel. Ek hoop ons kan al 'n bietjie begin loop. Julle ouens, maar ek is nou so lus vir koffie. Ek gaan nou gou vir my 'n lekker koffie brou en ek hoop jy ook of vat 'n teetjie as jy nou regtig moet. Ek gaan nie weer sê mens drink tee uit selfverdediging nie, maar as ek dit kon sou gesê het, maar maak vir jou ietsie lekker warms en ons is oor 'n paar minute, vat ons volgende reis vir ons dag uit die evangelie. Is lekker, né? Vreugde.